So 'n paar jaar terug by die American Idols was daar 'n persoon wat opgetree het en die beoordelaars geweldig beïndruk het en beweeg het. Wat nie net het hierdie persoon 'n uitsonderlike stem gehad waarna hulle gesoek het nie, maar dit was 'n dame, het haar story hulle beweeg. Want toe sy deelgeneem het aan die kompetisie, was sy terminaal siek gewees. En juist die story, toe sy dit vir hulle vertel, kon jy sien, was hulle baie beweeg, deur die story wat hulle gehoor het. En sy het haarself genoem Night Birdie, en nodeloos om te sê, is dat sy het dit nie gemaak nie, nie die kompetisie nie, maar ook nie, het sy die lewe gemaak en het sy gesterf. Maar daai die aand, of daai die dag, toe sy deelneem aan die kompetisie, het sy liedjie gesing, It's Okay. En tot op die einde, waarvan ek net voor sy gesterf het, haar laaste gesprek gehoor het, het sy haar lewe geleef, dat alles is okay. Maak nie saak wat na haar kant toe kom nie. Want sy het ook God vasgehou. En ek wil vandag vir jou sê, dit gaan okay wees. 2024 gaan okay wees. Maak nie saak wat jou kant toe kom nie. Dit gaan okay wees. Want hoekom gaan dit okay wees? God is met ons. God gaan ons help. Wat ook al met ons gebeur, gaan van so aard wees dat ons gaan groei, gaan wen, al lyk het of ons verloor in hierdie wêreld, is by God altyd 'n wen. En al is dit om jou te wen. Al is dit om tyd te wen met hom. Al is dit om jou aandag te wen, om gefokus te raak op God, is dit 'n wen. 'N bekende gedeelte in die Psalm sê die volgende, en Dawid het hierdie Psalm geskryf, en dit is Psalm 18 vers 30. Want met u loop ek 'n bende storm, en met my God spring ek oor muur. Toe Dawid hierdie psalm geskryf het, was dit juist in 'n tyd waar hy vyande gehad het, wat hom wou skade aangedoen het. Skryf hy hierdie volgende psalm en sê, saam met God bestorm ek 'n bende. Spring ek oor muur, want God is betrokke. En een ding moet jy weet, Dawid het geweet, dat sy krag nie kom vanuit homself uit nie, maar dit kom van God af. En baie keer vergeet ons dit, dat ons krag nie vanuit homself uitkom nie, maar van God af. Ons wil dinge op ons eie manier doen. Ons wil ons eie planne maak. Maar een ding moet ons besef, met God kan ons alles doen, maar ons moet toelaat dat hy betrokke is in ons lewens en dat ons put uit sy krag uit. So wanneer dinge hierdie jaar soos 'n bende op jou afstorm, kan ons enigiets aanvat, want God is saam met ons. En dit moet ons altyd onthou. Want met my God aan my sy, verloor ek nie my ritme in die lewe nie. En kan niks die spoed breek saam met God nie.
wat jy moet een ding onthou, God word nooit onkant gevang nie, en hy het 'n plan met my en jou lewe, en daardie plan sal altyd uitvoerbaar wees, en die ritme daarvan sal nie gebreek word nie. So gaan in hierdie jaar met volle vertroue dat dit gaan okay wees, want God maak alles okay. God bless.